vanoggend. Kom ek vra vir julle toe, sommer hier by die doopvonk te kom staan. Ek gaan eers vir julle 2 vrae. Of julle nog op die volgende eerlik en opreg ook kan antwoord. Die eerste vraag, en ek wens so julle gemeente wil hulle self ook vanoggend hier beleef met dieselfde vraag, kan ek ook nog hierop antwoord. Die eerste vraag hier is, glo julle in God die Vader, wat julle elke dag versorg en bewaar en liefhet? Die tweede vraag wat ons almal ook vanoggend weer moet antwoord is, glo jy of julle in Jesus Christus, wat vir jou of julle sonde aan die kruis gesterf het? Derde vraag, glo jy of julle in die Heilige Gees, wat in jou of julle woon, en wat jou rig en lei om volgens die wil van God te lewe? En dan 'n laaste vraag. Bely julle dat, hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het, en eintlik dan nog onder die oordeel van God staan, dat hulle nogtans deur die genade van die Here Jesus Christus, dat hulle nogtans aan God behoort? Die hele beeld van Psalm 139, en jou voor jou geboorte af, en jouself weefsel vir weefsel aan mekaar geweef. Glo julle nog met julle hele hart ook, dat die Here reeds 'n band het met julle kind, en dan ook, dat hulle daarom ook vandag as lidmate van die gemeente gedoop moet word? Kom ek vra vir julle 2, wat is julle 2 se eerlike antwoorde ook hierop? Rupert, Martinies? Ja. Kom ek vra vir ouma, dat jy vir Rupert vir ons inbring? Hy is die derde van 3 seuns. Die ander 2 se naam is Benjamin en Henko. Ons het ook vir Henko hier gedoop. Ek wil net eers hoor pa, maar het julle daai 2 Filistyne maar by die huis gelos? Dis dit hierso. Nou kom staan nie by ons. Dat julle kan sien wat doen ons. Kom ons praat met al die kinders, dan kan julle ook hier kom sit en kom kyk 'n bietjie wat doen ons hier voor. Kom al die kindertjies, ek het daarom vir julle 'n lekkertjie. Kom al die kinders. Ja goed. Kom sit julle kom hier op die mat, dan kyk julle wat kan ons nou doen. Wat kan ons nou weer doen? Wat ek nou gaan doen, en dit het met baie van julle gebeur, met sommige kindertjies gebeur dit nie. Maar ons hoef nie daaroor heel dag te verskil, en daaroor heel dag te beklei nie. Maar wat ons verstaan van die Bybel is, dat die Here Jesus klein seentjies al laat besny het, toe hulle nog niks geweet het van God nie, toe was hulle maar net 8 dae oud. Dit was maar 'n seerstorie. Maar die Here het regtig maar dit gedoen, om vir die mammas en die pappas te kan sê, ek is lief vir hierdie kind en ek het 'n band met hierdie kind. Met ander woorde, al verlaat jy hierdie kind, al sou 'n pappa of 'n mamma dalk miskien hulle kinders weggooi of miskien sterf of so, dan verbind die Here Jesus hom nog steeds aan jou as kind. En vir ons is dit kosbaar, sommige mense seën kinders in, ander kerke soos wat ons dan nou maar maak, ons doop kindertjies, maar ons het nie daarmee 'n probleem nie. Die groot boodskap wat hier na vore kom, is dat ons gaan vir klein Rupert doop, en ons gaan nou die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees oor sy naam uitspreek. En dan kan sy pappa en mamma weet, wat ook al met hierdie seentjie gebeur, hy behoort aan die Here. En hulle kan ook bid en sê, Vader, ons bid vir ons seentjie oor wie die naam uitgeroep is. So nou gaan God vir ons sê, hy het reeds 'n verhouding met Rupert, hy ken klaar vir Rupert, so het hy ook vir Benjamin en vir Henko geken, maar hy gaan dit nou fisies, sigbaar bewys. Want die Here weet, 'n mens is maar 'n mens, en 'n mens twyfel maklik, maar as 'n mens die water beleef het, en dit gevoel het, en dit gesien het,
en jy onthou dit, dan weet jy dat die naam van die Here oor jou uitgeroep is. Ons het al van die mammas hier gesê, en ek sê dit hier vir oom Rupert, of vir tannie Martelies, hulle moet van nou af, op die 19de Februarie, elke jaar, moet julle 'n kers opsteek. En julle moet vir hom sê, dis die dag, toe jy gedoop is. Toe jou Skepper gesê, hy roep sy naam oor jou uit. Kom ons doen dit dan. Kom ons bid eers, dan vra ons dat Jesus vir ons nou moet help. Vader, Seun en Heilige Gees, dit wat ons nou mee besig is nie 'n mens se daad nie. Dit wat ek as die kind gaan doen, is niks in verhouding met wat U reeds gedoen het. En nou Here, as ons hierdie water as sakrament bedien aan Rupert, dan is daar in hierdie teken van reiniging, van afwassing, is daar reeds die belofte van die redding, die verlossing wat Jesus Christus vir Rupert aanbied. En daarom wil ek graag, Vader, in U naam vir hom doop. Geliefdes, Rupert Bester, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Here, ons wil as gemeente nou kom bid dat Rupert en Martelies saam met Benjamin en Henko, saam met die oumas en die oupas, vanoggend sal weet aan wie hierdie seentjie behoort. Die naam Here is oor hom uitgeroep, en daarom moet sy pa en ma vir hom leer van U, maar moet hulle hom ook na U toe lei. Ons bid, Here Jesus, dat hierdie teken van verlossing, van afwassing, van versoening, dat dit in hierdie seentjie se lewe 'n waarheid sal word. Maar dan wil ons ook vandag dankie sê vir ons seentjies en dogtertjies wat hier voorsit. Here, hulle is so pragtig, hulle is so mooi, hulle is so kosbaar, dat U gesê het, as jy een van hulle in die hel laat beland, of een van hulle verlei, dan moet jy 'n meelsteen op jou nek gaan hang en jouself gaan verkring. So ons wil hier kom dankie sê, dat ons kan weet, ons kinders is vir ons kosbaar, maar is vir U nog meer kosbaar. En wil ons bid dat die kinders ook van hierdie gemeente en ook van hierdie gemeenskap, Here, dat ons almal saam met hulle vir Jesus sal leef. Ons bid in Jesus naam. Amen.